Heere, dit is ons wonderlik om te weet dat U God is en dat U woord vir ewig sal staan. En sal U dit vanmorgen kom net vir ons bevestig in ons levens en in ons harte as ons die woord oopmaak en daaruit lees. Maak het vir ons een werkelijkheid, Heere, maak het vast in ons levens. Ons eer U, ons loof U naam. Amen. Julle, ons is by die derde Sondag van ons reeks wat ons genoem het waarheid, wêreld, woord. En verlede Sondag het Willem die wêreldding voor ons neergesit en gesê dat die Here ons soos pile uit 'n koker wil uitskiet die wêreld. En wat 'n belewenis was dit nie. Vandag praat ons oor die woord van God, sy gesproke woord, sy geskrewe woord, en kom ons sê maar net vir mekaar, kom ons bevestig dit maar net weer, hierdie is nie maar net 'n klomp swart letters op wit papier nie. Maar miskien moet ons dat die woord oor homself praat. En ek gaan 'n paar dinge met julle deel vandag oor die Bybel en God se woord. En die eerste ding is dan nou, kom ons hoor, wat sê die woord van die woord? Ek wil begin met Psalm 33 vers 6, waar die psalmdigter skryf en sê, deur die woord van die Here is die hemele gemaak, deur sy bevel al die hemelliggame. Nou sit ek die Engels by, want ek dink die Engelse vertaling is beter, hoor mooi. By the word of the Lord were the heavens made, and all their host by the breath of his mouth. Dis 'n meer korrekte vertaling hierdie, by the breath of his mouth. Nou die Hebreeuse woord wat hier gebruik word, met breath of bevel in die Afrikaans, is dieselfde woord wat vertaal word met gees, spirit. En julle, dit is interessant dat jy oral waar jy lees oor die woord, jy ook sal lees oor die gees. Die woord en die Heilige Gees werk altyd saam. En hierdie psalm sê, deur die woord en die gees van God kom die hele skepping tot stand. En as jy nou terugblaai Genesis 1 se eerste verse toe, dan staan daar toe alles deur mekaar was en chaos was, staan daar die gees van God het gesweef oor die waters en God het begin praat sy woord en gesê, laat daar lig wees, en toe was daar lig, die gees en die woord. So as ek die gees, die Heilige Gees, en die woord van God in my lewe ontvang en aanvaar en toelaat, dan ontvang ek die totale skeppingskrag van God in my lewe in. Die krag wat die totale heelal in aansyn geroep het, is tot my en jou beskikking deur die woord en die gees. Tweede gedeelte wat ek met julle wil deel, is Jesaja 55 vers 11. Die Here is aan die woord en hy sê, so sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigte sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Jy sien, die woord van God kan nooit sy doel mis nie. Per implikasie sê dit, dat jy die woord van God
met jou hele leven kan vertrouwen. Johannes 6 vers 63 is Jezus aan die woord en hij sê, dit is die Gees wat iemand levend maakt. Die mens kan het zelf niet doen nie. Wat ik vir julle gesê het, woord, my woord, kom van die Gees en gee lewe. Jezus sê self, dat als hij praat, hij niks sê wat die Vader niet vir hom sê, om te sê nie. En dat dit wat hij sê, in my en jou leven weerklank vind as ek aanvaar deur die Heilige Gees en dat het lewe gee. Daar in Johannes 15, voordat hy sterf, kruis toe gaan, dan praat hy met sy disciples, dan sê hy, ek gaan nou weg, maar ek stuur die Gees van die waarheid. Wat is die waarheid? Is die waarheid, die woord is die waarheid, sê Jezus, ek stuur die Gees van die waarheid, wat julle in die volle waarheid sal lei. Woord, Gees, lewe, waarheid. Hebreërs 4 vers 12 sê, die woord van God is levendig en krachtig, dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg, dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Als daar staan levendig en krachtig, daai woordjie krachtig, die Grieks is energes, die Engels vertaal om met active, dit kan ook vertaal word met energetic, daar is energie, die woord is levendig, dit gee energie, dit is krachtig, dit dring deur alles, penetrating is die Engelse woord. En dis wat die woord oor homself sê. Die tweede ding wat ek met julle wil deel is, as dit die waarheid is van die woord, hoe ontvang ik dit, hoe kan ik zeker maak, wat moet in my lewe wees, wat is my gesindheid of my houding, zodat ik hierdie kracht en hierdie waarheid in my eie lewe kan ervaren en beleef? Hoe moet ik reageer daarop? Hoe ontvang ik dit? 1 Thessalonicense 2 vers 13, Paulus skryf, ons dank God dan ook gedurig daarvoor, dat jylle die boodskap van God, wat jylle van ons afgehoor het, ontvang en aangeneem het. In die oortuiging dat dit nie mense woorde is nie, maar die woord van God. En dit is ook inderdaad die woord van God, soos die uitwerking daarvan op julle wat glo bewys. So wat sê Paulus? Ek moet hierdie woord ontvang en aanneem, en ek moet weet, ek moet dit aanneem met die gedachte van, dis nie mense woorde nie, dis Godse woorde, ontvang en aanneem, die Engels sê, receive, acknowledge as the word of God. En die uitwerking is, dat het iewers in my lewe sal wys, dat ek het ontvang en aangeneem het. Mense sal dit kan sien, my lewe sal bewys, dat die woord iets in my gedoen het. Jakobus 1 vers 21 sê, daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim, wat so welig tier en ootmoedig die woord aanneem, wat God in julle geplant het, want die woord kan julle red. Die Engelse vertaling is baie mooi, so get rid of all uncleanness and the rampant outgrowth of wickedness and in a humble, in hakkies verduidelikheid dit dan, gentle, modest spirit, receive and welcome the word, which implanted and rooted in your heart, contain the power to save your souls. Interessant, dat hier staan, dat die Here die woord, as ek dit aanneem en ontvang, dit binnen in my plant, en plant sê, dit kan groei, dat is lewe, dat is groei, dat is vrug, en dan sê hy, jylle moet hierdie, die ongeregtigheid jylle levens opruim, put aside, sê die Engels, en wat het sê is, jy kan nie
vasthou aan sonde en verwag dat die woord gaan doen wat hy moet nie. Hierdie twee goed gaan nie saam nie. Sonde keer dat die woord in jou geplant word. Sonde keer dat daar groei en vrug en lewe is. En dan sê hy weer, as ek hierdie woord aanneem, wat is die gesindheid in my hart? Die Afrikaans sê, ootmoedig, die Engels sê, in humility, humble. Dis die teelaarde, die grond, waarop die geplante woord groei en vrug dra. Psalm 25, vers 8 tot 12, het ek nou die Engelse weergawe neergesit vanmorgen met een baie, baie spesifieke rede. Ek wil eintlik fokus op vers 9 en vers 12 van hierdie gedeelte. Vers 9 sê, He leads the humble in what is right, and the humble he teaches his way. Humble teaches. Vers 12. Who is the man who reverently fears and worships the Lord? Him shall he teach in the way that he should choose. Reverently fears, teach. Nou, die Afrikaanse vertaling, die eerste deel van vers 12, waar daar sê, who is the man who reverently fears? Daar staan, as iemand die Here dien, sal die Here hom leer. Nou, dien voel nie vir my een baie goeie vertaling nie. Dit gaan eintlik daar, as iemand die Here vrees, en julle onthou, ons het al baie oor hierdie vrees ding gepraat, hierdie is nie bang dat my hart klop nie, hierdie is een heilige ontzag, reverently fear. Dit beteken dat ek weet wie God is en hoe groot hy is en hoe klein ek is, maar dat hy in sy grootheid my en my kleinheid kom vat en sê, ek het jou lief. So wie leer of teach die Here? Wie kies hy as sy studente? Nie enige ou nie. Hy kies as sy studente die ouens wat nederig is, the humble, en die mense wat die Here vrees, who reverently fears the Lord. Jy sien, jy kan kerk toe kom en Bybel lees en Bybelskool toe gaan en 'n kursus doen en teologie swat en dan is dit net kopkennis. Dan sê jy dalk nog nie deur die Here aanvaar as 'n student vir wie hy leer nie. Jy voldoen dalk nie aan die vereistes as 'n student nie. God leer deur die woord en die gees en die gees en die woord kan nie werk in jou hart waar hoogmoed en arrogansie heers nie. God kies die ouens wat hy leer deur sy woord en sy gees net as hulle nederig is en hom vrees. So, hoe werk dit om hierdie woord met hierdie kracht te kry? Ontvang aanneem, sonde keer dit, as die woord in my geplant is, ek kan dit groei, die grond waarin dit groei is nederigheid, as ek by die Here wil leer, dan moet ek aan sy vereistes van 'n student voldoen, ek moet nederig wees en ek moet hom vrees. Nou die volgende ding wat ek met julle wil deel is, wat bewerk die woord in my? Ons het al sulke glimpse van dit vastgelees in hierdie teksties wat ons al reeds gelees het. Twee goed, baie goed, maar vandag net twee, terwille van die tyd. As ek die woord aanneem en ek het die skepingskrag van die woord en die gees in my, en ek doen dit met nederigheid en met die vrees vir die Here, wat gebeur binnen in my, wat doen die woord? Die eerste ding wat die woord binnen in my doen, dit wek geloof. Romeine 10 vers 17 sê, die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Die Engels sê, so faith comes by hearing. Geloof is uit die gehoor, faith comes by hearing. Uit comes by, wat sê, as jy dit nie het nie, kan jy dit kry. En die Griekse woordkie hier, as hier staan, die woord van God, die Griekse woordkie is rema.
Nou, as jy gaan kyk in die woordeboek, die verklaring van hierdie woord, dan sê die woordeboek, God's spoken word. Rema is die woord van God wat jy hoor. Rema is swart letters op wit papier wat verander in 'n lewende stem. Rema is Godse woord wat deur die Heilige Gees na jou toe kom. Rema is God wat met jou persoonlik praat. Een van die mooiste voorbeelde is die voorbeeld van Maria, waar die engel aan haar verskyn en die boodskap bring dat sy die ma van die Messias gaan wees. En as die engel die boodskap bring, dan is daai woordjie die boodskap wat hy bring, rema. Ek bring God se hoorbare woord vir jou, persoonlik, Maria. Jy sien die initiatief van rema lê by God. Dis God wat praat. En engele, ek wonder hoeveel keer het ons al die rema woord van God, wat na my en na jou toe gekom het, gemis, omdat sonde dit keer, of omdat ons hoogmoed of ons eie geregtigheid dit keer, en ons dink ons kan met die woord maak wat hy wil, en ons kan hom manipuleer soos ons wil, en ons mis die rema woord van God. Wat het Maria gedoen? Sy het dit doodgewoon net ontvang, hoe ver gesocht het ook al was, dat die woord van gesê het, jy gaan swanger word, sonder dat jy by 'n man was. Sy het dit net gevat. Sy het nie gestry of teëgestribbel nie. En wat het die rema woorde na gedoen, toe sy dit ontvang? Dit het geloof bewerk. En wat het daai geloof in Maria se hart gedoen? Dit het die deur oopgemaak vir die wonderwerkende krag van God, dat sy rema woord wat na toe gekom het, waar kon word. Hoekom is geloof so belangrik? Hebreërs 11 vers 6 sê, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo, dat hy bestaan, en dat hy die wat hom soek beloon. Jy sien, die woord wat geloof in ons wek, is dit wat ons in staat stel om te glo wat God sê, en dan kan God in ons doen, en kan ons volgens hierdie rema woord doen wat hy wil, al vra dit wat onbevrees. So het julle die twee goed gehoor van geloof, God vra en eis geloof, maar in dieselfde asem wys hy ook hoe ons dit kan kry. So wat bewerk die woord geloof? Maar die woord bewerk 'n tweede ding. Die woord bewerk weergeboorte. Daar in Johannes 3 vers 3 kom Nikodemus, een van die skrifgeleerdes van die Joodse raad, by Jesus skelm in die aand en hy vra vir hom, hoe verstaan ek nie hierdie boodskap nie? En dan sê Jesus vir hom, dit verseker is jou, as iemand nie opnuut gebore word, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En dan as Petrus oor hierdie nuutgebore word, hierdie weergeboorte skryf, dan skryf hy in 1 Petrus 1 vers 22, nou dat julle die gehoorsaamheid aan die waarheid, in die gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het, om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Hoe kan ons lief hê? Hoe kan ons doen wat God van ons wag? Hoe kan ons dit regkry? Want, sê hy, julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Nou, weet nie of ek het al hier verduidelik het nie, maar hou jou stoel vas. Hierdie woordjie wat hier vertaal word met saad, in die Grieks is daar twee woorde. En die volgende tekstie wat ons net nog gaan lees, kom uit 1 Johannes, en die een woordjie word hier in Petrus gebruik, en die ander woordjie in Johannes, maar dit sê precies dieselfde ding. So hoor nou mooi, die een woord wat met saad vertaal word in Afrikaans, is die woordjie sperma. Ek hoef hom nie te verduidelik nie.
Die ander woordkie, wat in Grieks en Afrikaans met saad vertaal word, is die woordkie sporos. Jy hoor amper iets soos spore op 'n varingblaar, voortplantingsmateriaal. So hoor nou mooi, Petrus sê dan vers 23, julle is immers weergebore, nie uit die verganklike spermasporos nie, maar uit die onverganklike spermasporos van God. En wat is hierdie saad van God, waaruit ons weergebore word? Die lewende en ewige woord van God. Nuwe lewe, weergeboorte, begin hier. Daar's 'n natuurwet oor saad en lewe. Die soort saad wat jy plant, bepaal die soort lewe wat daaruit groei. As jy onkruidsaad plant, gaan die kakiebos opkom, nie blaarslaai nie. Die saad van die woord, het ons nou al 'n klomp keer vandag vir mekaar gesê, het 'n klomp eienskappe. Dis goddelik, dis onverganklik, dis ewig, dis onveranderlik. Met ander woorde, die nuwe lewe wat uit hierdie saad groei, is goddelik, onverganklik, ewig, onveranderlik. En ons kan hierdie nuwe lewe kry deur die geloof. As die woord geloof in my wek, rema woord van God, dan kan ek met geloof hierdie saad aanvaar en dit kan my nuwe lewe, weergeboorte lewe, lewe in God, lewe saam met God gee. Die Johannes 3 vers, baie interessant, Johannes 3 vers 8 en 9, hy sê, wie aanhou sonde doen, behoort aan die duivel, want die duivel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duivel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Sperma. Die wonderlike is dat hier staan dat Jesus gekom het om die probleem van sonde in ons lewens te hanteer en vir ewig tot niet te maak, want onthou ons het gesê, sonde maak dat ons nie die woord kan verstaan nie, dat die woord nie kan groei nie, dat ons nie weergebore kan word nie, dat ons nie God se kinders kan maak nie. 1 Johannes 3 sê, Jesus het met die sonde afgereken. En dan sê hy, iemand wat 'n kind van God is, kan nie meer sonde doen nie. Hierdie is 'n moeilike een. Want ek weet, hier sit baie van ons wat Jesus ken en wat weergebore is en ons doen weer sonde. So wat sê hierdie vers nou eintlik? Want hy sê, jy is weergebore en daarom kan jy nie sonde doen nie. Wat Johannes eintlik sê, is nie dat jy nooit weer sonde gaan doen nie. Hy sê, weet jy wat doen weergeboorte? Weergeboorte gee jou God se natuur terug. Jy sy kind, jy het sy DNA in jou geestelike bloed. Jy is soos hy en God is sonder sonde. So as jy sy natuur het, is jy van nature sondeloos. Dis wat weergeboorte doen. Jy kan nooit weer gestraf word nie. Jesus het klaar afgereken daarmee. Natuurlik het ons die vermoë om te kies, natuurlik word ons verlei en doen ons weer sonde. Maar die natuur wat ek het, is 'n sondelose natuur. Die laaste ding oor hierdie weergeboorte en die nuwe lewe, Openbaring 19 vers 13, praat van Jesus en dan staan daar, in die visioen wat Johannes sien, hy klere aangehad wat met bloed deurweek was en sy naam is die woord van God. Johannes 1 sê dit ook. Jesus is die woord van God in lewende lywe.
Jesus is die woord. Die woord is Jesus. So as die woord in my, my wederbaar, my niet geboren laat word, my die nieuwe leven gee, dan is Jesus self deur sy woord in my en die Heilige Geest bewerk het en dit was die plan van die Vader. Julle hierdie is amazing. En dis net so vir my en vir jou. En ons moet dit vandag op 'n manier vier julle. Julle onthou dat 'n klomp jare gelede het ons die gewoonte in die gemeente gehad dat as iemand weergebore is, tot bekering gekom het, Jesus in sy lewe ingenooi het, noem het wat jy wil, het iemand hier voor 'n wit roos kom neersit en dan ons dankie gesê en geselebreit. Ons het op 'n stadium die wit rose vervang met die liggieborde. Ek sien is nou af. Iemand moet net vir ons daai een aansit daar. Maar wat ons besef het in die afgelope tyd is, as 'n ou nou 'n liggie indruk, dan weet niemand dit nie. So ons het in hierdie week gesels en vir mekaar gesê daar by die personeel, ons moet hierdie ding weer laat herleef, dat ons net weer die krag van die woord en die genade van God se redding en dit wat Jesus vir ons kom doen, het kan vier, kan celebrate in hierdie gemeente, want dis hoekom ons hier is. Ons sê Jesus alles in elkeen en dit kan alleen gebeur deur die woord en die gees. So julle, ons het nou weer rose. Jy hoef nooit weer 'n roos te koop nie. Die blomme wat hulle hiervoor verkoop, wat die vrouens van Woodline Village maak, hier's hulle. Hulle gaan elke Sondag hier lê. En as jy weet van iemand wat weergebore is of sy hart vir die Here gee, dan kom jy net Sondagoggend en jy sit net 'n roos in die pot en dan weet ons. Nou weet jy hoe bevoorreg is ek? Ek kan vandag 3 rose in hierdie pot sit. En ek sal net nou die ander story ook vertel, maar kom ek net vir julle sê, die afgelope tyd het ek die voorreg gehad om in 3 mense se lewens betrokke te wees, wat in die betrokkenheid, al 3, ek by was, toe hierdie ouens beleef het, dat die woord in hulle geplant is, en dat Jesus Christus hulle lewens kom nuut maak het, en dat hulle hom aangeneem het. En hulle is hier vandag, en dis Martin, en Connor wat julle nou al ken, en Melissa, julle moet gou vorentoe kom, kom. En julle, ek het hulle nou in 'n baie lelike blik gedruk, ek het hulle eers gevra as hulle vorentoe kom om 'n liggie in te druk, toe sê hulle ja, en hulle ja gesê het, ek gesê, julle moet nou iets sê. Toe kon hulle nou nie weer nee sê nie, so, Martin, jy is eerste. Ek het vir hulle gesê, hulle moet net so kort somme ietsie vertel. Ek weet nie regtig wat hulle gaan sê nie. Goeiemôre gemeente. My storie is wild en ek het hom net 'n bietjie myself uitgedikteer dat ek nou nie alles nou 'n uur moet vat om te sê nie, maar kortliks, my ouers was geskei toe ek 2 jaar oud was. Ek het 'n baie abusive stiefma en 'n stiefpa gehad, so dit het die lewe vir my nogal baie moeilik gemaak in terme van ek het nie altyd fokus gehou op wat ek moet nie. Ek het geweet van die Here, maar ek het hom nie geken nie. Uit al die moeilikhede het ek skool op 16 gelos, want ek wou net wegkom van dit. Ek het begin werk, so lewe was al te hol vir my hart, want ek moes die pot al laat kook. My ma was vermoord toe ek 19 was, en dit het heeltemal my begrip op die lewe verloor. Ek het 'n lewe van dagga gevat, verslawing en dwelms, drugs, drank, want ek het gedoog dit is die enigste manier wat ek hierdie swaar gevoelens kan suppress in my lewe. En deur dit het ek baie en goed gedoen. Ek het verkeerde vriende gemaak, ek het buite eigenlijk 'n kind. Maar in al die donkernis het een persoon na my toe gekom, sy naam is Benny. Hy was 'n drummer gewees in 'n band en hy het altyd my gesê, Martin, jy het talent, kom kerk toe. En ek het altyd gesê, Benny, dit gaan nie werk nie, dit is nie vir my nie. Maar hy het aangehou en hy het aangehou vra en eendag het ek ingegaan en ek sê, okay, Benny, ek sal kom. En dit was hierdie kerk, dit was hierdie stage. 14 Januarie 2018 het ek op hierdie verhoog gestaan en ek het die eerste keer die Godse liefde gevoel, maar ek het nie gesê dit geken nie. Het was my vreemd, ek het begin huil, maar ek het begin vra.
Een hele jaar lang, 2019, het ek baie vraag gevra, ek het nie geweet wat aangaan nie. My pa was gediagnoseer met kanker en ek het hom ook verloor. Gelukkig was ek al bietjie in die kerk betrokke en mense soos Pieter het in my lewe ingewy en hulle het begin support. Een groot deel van dit het nog steeds my gebreek en in vroeg 2020 hierdie jaar het ek letterlik gebreek. Ek het gevoel my lewe is niks werd nie, ek het nie geweet wat om te doen verder nie. En het was die week van gebed en ek het daar in die perskamer gaan sit in die persaal en ek het net gebid en gesê, Here, asseblief, red my lewe. En uit Pieter se gesig die hele tyd voor my gebring en ek het na hom toe gegaan, ek het ons uit deur geklop en ek het sê, Pieter, help my asseblief. Pieter het my gehelp, hy het my gehelp om tot bekering te kom van mense wat baie sonde en baie goed in my lewe gedoen het, wat my weggevat het van God af. Hy het my gehelp dat ek weer tot bekering kan kom en ek is op 12 Februarie 2020 is ek weer gebore. Die lewe het nie noodwendig makkeliker geword nie, want ek het baie anderste type vrae gekry, maar die vyand het sy gevalle, maar ek kan getuig daarin dat deur sterk te bly en al my probleme voor die Here te sit en op sy tafel te sit, kom ek hierdeur en dit raak makkeliker. En 'n vers wat ek regtig saam met julle, wat saam met my gaan, wat ek vir julle wil sê, is Lukas 15 vers 7 wat sê, ek sê vir julle, net so sal daar in die hemel blydskap wees as een sondaar homself bekeer, as eerder as wat 9 of 90 mense wat reg doen, nie bekeer sal word nie. Dit is my uiterse ding om te weet, my lewe is gered deur weergebore te wees en die Here te ken. En ek dank allemaal hier en ek dank Pieter en ek dank regtig die Here. Dankie, Maarten. Dankie. Melissa. Ek het baie goeders beleef voorheen in my lewe en dit was nie lekker nie en ek het nie verstaan hoekom hierdie goed gebeur nie en hoekom is dit so nie. En ek het baie min verstaan en tot die dag wat ek oom Pieter ontmoet het en begin met om 'n pad stap het en hy vir my hierdie mooi prentjies geteken het van hoe dit werk en ek het alles begin verstaan. Dit was amazing om te sien hoe dit moet wees, waartoe ek gaan, my prentjie wat hierbo is. En dit was die dag toe ek tot bekering gekom het, saam met oom Pieter, dit het gevoel asof my hele lyf op en af wil spring en of ek net weer 'n nuwe mens van vooraf is. En van daar af, ek het gevoel heeltyd ek kort iets in my lewe en dit het gevoel asof ek leeg was, asof daar heeltyd ietsie kort. En die dag toe ek tot bekering gekom het, van daar wat ek wakker geword het, het ek geweet dat ek my hemelse papa nodig gehad het. Ek het elke dag praat ek met hom, hy is langs my, hy hou my vas, hy is by my. Ek verstaan nou waaroor dit gaan en wat ek nodig gehad het. En dit is net vir my, ek weet nou elke dag, ek het my papa by my. En van daar voel ek nie asof my lewe meer leeg is of ietsie kort nie. En alles maak net sin. En ek wil net afsluit met 'n versie wat ek nou baie beter verstaan. En dit is Johannes 6 vers 35 wat sê, Jesus het gesê, ek is die brood van die lewe. Die wat na my toe kom sal nie honger kry nie. En die wat in my glo sal nie dors kry nie. Dankie, Melissa. Connor, ek het vir Connor gesê, ek gaan hom 'n paar vrae vra, en hy moet dit maar so antwoord. Julle het nou al Connor se storie gehoor so 'n paar weke terug, en ja, dit is my so lekker, Connor, om jou hier voor te hê. Ja, it's nice to be here. Connor, just in one or two sentences, will you tell the people something about your life before you met Christ? Well, I was given away to a family. My mom dropped me at a crèche, and she left me there and never picked me up. So the people take me in. And yeah, I've had a whole life of rejection after that, never felt like I belong. So that eventually got me into drugs, was on drugs for a very long time. I've been clean for 7 years now. And yeah, I can't believe I made the choices that I did, but with every choice I made led me
to the day that I actually met Peter. Hmm. Okay, Connor, and tell us how you met the Lord, that thing, that that event in your flat one night. I was doing whatever I did, and a voice came over me and said, put everything down and just start praying. So I did. I can't remember what I prayed for, but I felt like a weight has came from my shoulders, that I've got nothing to worry about. And yeah, things have just been looking better from that day. And shortly after that, Connor, we met. I already told the people how we met at the car wash. And then we had a conversation about this, about surety of faith. And so what happened that day? What was your experience? Yeah, the experience that happened there was amazing. I could feel the presence of God, which I never felt in my life before. I could feel that there was something there, and with all the pictures and everything Peter have laid out and explained everything so very nicely to me, that I knew that was the day that I gave my heart to Jesus and opened up my doors, and it's always open, so you can come in whenever you want. Thank you, Connor. Amazing. Thank you. So julle, dis nog nie die einde van die story nie. Die naweek wat verby is, ons jeugbediening wat hier in die sale vanmôre sonder krag hulle goed moes doen. Die graad 1 tot 3 het die naweek wat verby is wat ons noem 'n indoor camp gehad. Saam met 'n klomp ouers en leiers het hulle Vrydag aand hier oorgeslaap hier bo. Ek was so bly ek sien deel af van nie. Maar en dan het hulle oorgebly tot Saterdag 1:00 en die krag het al Vrydag nag afgegaan, so hulle het 'n kraglose saal. Ek weet nie hoe hulle dit gedoen nie, maar hulle het. Maar die wonder van hierdie ding is dat Vrydag aand was een van die onderwerpe wat die leiers met hulle gedoen het, 'n onderwerp juis oor hierdie ding van geloofsekerheid en Jesus in jou hart innooi. En Vrydag aand het 18 van hierdie kinders 'n oorgawe gemaak. Daar staan hulle daar agter. So, eindelijk moet ons nou seker al hierdie blomme in hierdie pot sit. Ek dink nie as ons het so baie nie, maar dit is wat die Here doen in ons gemeente julle. En so elke keer as hier 'n blom in hierdie pot is, dan gaan ons 'n liggie indruk. Gelukkig kan hierdie ouens nou self vandag hulle eie liggies indruk, daar by daai liggiebord. Kom julle stap, kom ek moet seker hierdie kant om. Kom ons stap en dan gaan druk ons 'n liggie in. En kom ons klap vir daai kinders hande daar agter. Dit is so lekker dat julle saam met ons is. So julle kom nou vir julle elkeen 'n liggie haal hier uit die kussie uit. Maak oop, Martin. Dankie, kry vir jou liggie, en papas en mamas en juffrouens en so wat saam met julle is, kan julle help om 'n liggie in te druk. Julle moet hulle maar optel as hulle nie bykom nie. Daai kant is daar oop plekkies, daar by die Jesus. Jesus is al omtrent vol. Daar sê, kry vir julle liggies. Kyk maar mooi, hy het twee sulke puntjies wat in die twee gaatjies moet ingaan. Papa, maar bietjie help as jy sukkel. Jy moet hom nie draai nie, jy moet hom net druk, hoor.
kry hulle hom in. Dat is hy. Julle kindertjies, voor julle nou teruggaan, kom net gauw vorentoe. Kom staan hier by my, hierso, allemaal. Martin, jy en Melissa en Connor ook. Sal julle hulle handen hulle uitsteek en dan sê ons vir die Here dankie. Here, dit is vir ons wonderlik om vanmorgen hierdie te kan beleef. En hierdie kinders wat hier staan en Martin en Melissa en Connor wat hier staan, weet ons, Here, dat hierdie nie gebeur het uit hulle self nie. Dat het U was wat op 'n bonatuurlike manier deur U woord en deur die Gees in hulle lewens ingespreek het. En hulle dit aanvaar, hulle die rema gehoor, en hulle dit gevat, en hulle leven sal nooit weer dieselfde wees nie. Dankie hiervoor, Here, ons eer U vir U genade, ons eer U vir die krag van die woord, ons sê vir die dankie, Jesus, wat U vir ons gedoen het, en ons loof die naam, dat ons weet, ons gaan dit nog baie sien, baie kinders, baie groot mense, wat hulle levens oorgee aan U, en weergebore word deur die saad van die woord en Jesus in hulle lewens aanvaar. Ons eer U, Here, ons loof U naam. Amen. Dankie julle. So julle, ek weet nie of jy dalk vanmôre mense in hierdie gebou sit wat sê, soos Connor en Martin en Melissa het die Bybel gehoor, was in die kerk dalk, maar het nog nooit die belewenis gehad. En die sit dalk met die lege gevoel wat Melissa verduidelik het van 'n kort iets en ek het dit nog nooit verstaan nie. En jy verstaan vandag dalk, hoekom jy dit nog nooit kon vat nie, omdat sonde of hoogmoed of enig iets het dalk gekeer het. En in die week het ek en Connor daar oor gepraat en toe ons saam betoe bid hy en hy sê vir die Here, dankie Here dat ek weet U vir my gesterf, omdat ek op 'n stadium in my lewe gedink het, ek is nie die moeite werd, dat U my eers kan raak sien nie. Dalk voel jy so vanmôre. En weet jy, as jy vanmôre die rema woord van God gehoor het, wat persoonlik na jou toe kom en hy sê, ek het jou lief, ek het my lewe vir jou gegee, ek wil die saad van weergeboorte in jou hart kom plant. Ek wil jou die geloof laat hê van 'n Maria wat dit net vat en dit aanneem en dit beleef. Dan wil ek jou nou die geleentheid gee. Ek gaan vra dat hulle die ligte donker maak. En kom almal asseblief. Ek vra dat almal van julle, laat sak julle koppe, maak julle oë, toe moet nou nie rondkyk nie. En ek wil nou vir jou vra, dat as jy vanmôre hier sit en jy het hierdie gevoel en hierdie belewenis van die rema woord is by jou en die Here sê, maak oop jou hart vir my. Dat jy net daar waar jy sit, dit sal wys deur jou hand op te steek. Ek kan nie eers behoorlik sien nie want dit is donker. Dis tussen jou en die Here. Sê net vir die Here met die hand opsteek, hier sit Here. Vanmôre is die môre wat die rema woord vir my 'n werklikheid word. En miskien as jy dit voel en jy skam om jou hand op te steek en jy is nie heeltemal seker of jy weet Jesus is in jou hart en jy is vergewe en jy is weergebore nie. Sal jy daar waar jy nou sit, as jy jou hand opgesteek het of as jy twyfel, al het jy nie eens jou hand opgesteek nie, net die volgende in jou hart agter my aanbid. Here, hier sit ek vanmôre in hierdie kerkgebou. En ek weet, dat ek nog nie in my lewe beleef het, wat Connor en Melissa en Martin en die kindertjies beleef het nie. Ek het nie.
Maar ek het u gehoor vanmôre. En soos Maria maak ek my hart oop en sê ek aanvaar u rema woord wat sê dat u my lief het. Ek vra dat u binne in my kom woon en dat u gees die saad van u woord nou in my hart plant dat ek weet ek is weergebore. Ek is vergewe, u die sonde in my lewe kom wegwas. En ek is u kind. En niemand kan het ooit weer van my wegvat